Baie welkom by ons, mag julle iets van God se teenwoordigheid vanoggend ook hier by ons ervaar. Kom ons raak 'n paar oomblikke stil en ons raak net, haal net asem en kom tot rus. Hier saam met mekaar waar ons by God by mekaar is.
voordat julle die aanvangswoord saam met my lees. Vra en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal vind. Klop en vir julle sal oopgemaak word. Want elkeen wat vra, ontvang. En wie soek, vind. En vir wie klop, sal oopgemaak word. Wees gegroet in die naam van die goeie God, wat vrygewig en oorvloedig gee, wat nooit ver is van enige iemand wat God soek nie, en wie se arms en deur altyd oop en verwelkomend is. Ek wil nooi om te staan, ons gaan die Here lof prys, ons gaan dit doen met 3 liedere. Die eerste een is God is goed, dan U goedheid Heer, en ons sluit ons lofprysing af met daar is geen grens, the steadfast love of the Lord. Kom ons loof die Here. Hy is lief vir my, ja, God is goed, hy lewe, en hy is lief vir jou. God is good, he lives, oh, God is good, he loves me, ja, God is good, he lives, and he loves you too. God is goed, hy lewe, oh, God is goed, hy is lief vir my, ja, God is goed, hy is lewe, en hy is lief vir jou. Die goedheid hier kan ons nie peil nie, die woord dat hier nie diep gekreef, niks anders bring vir ons die heil nie, ons vol ons hart tot die ver. Steeds gewaak het, deur wie ons hands en al bestaan. U bring aan ons gebod die vrede, U sterk ons gees met nieuwe krag. U gelig ook oor ons rede, dis die van wie steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy nou die Here dien met die gee van ons offergawe is. Terwyl ons dit doen, gaan ons weer die laaste lied sing. Daar is geen grens aan die guns en genade. Ons doen dit omdat ons onthou, terwyl ons ons offergawe gee, ons offergawe is 'n teken van ons vertroue op God, om te sê, alles wat ons het, kom van God af.
En daarom gee ons dit aan God terug. So terwyl ons weer daar the steadfast love en daar is geen grense, kom ons dien die Here ook met die gee van ons offergawes. Here, ons bring aan U al die lof en eer. U is die goeie God. Die God wie se goedheid geen einde het nie. U liefde en U trou omvou die aarde. Ons het nou gesing, dit is nie elke môre, dit het geen einde nie, Here. En dis na U die goeie God wat ons toe kom, wat ons bely, U is die God wat sorg, die God wat ons dra. Alles wat ons ontvang ons uit U goeie hand, Here. En daarvoor wil ons kom dankie sê. Here, dit wat ons nou vir U gee, vra ons dat U dit in U koninkryk sal gebruik. Maak ons as gemeente goeie rentmeesters van dit wat U aan ons toe vertrou het. Amen. As skuldbelydenis en vryspraak gaan ons 'n gedeelte uit Kolossense 2 uit responsories saamlees. Ek gaan vra ja, julle sal sien die V gedeelte lees ek en dan die G gedeelte lees ons as gemeente saam. Dankie Tannie Martie. Aangesien julle dis Christus Jesus die Here aangeneem het, bly leef in hom. In hom is julle gewortel en in hom word julle opgebou en versterk in die geloof, soos julle geleer is, terwyl julle oorvloedig is in dankbaarheid. Pas op dat niemand julle meevoer deur 'n filosofie en leebedreery wat gegrond is op menslike tradisie en teorieë oor die kosmiese elemente en nie op Christus nie, want in hom woon die volheid van die godheid liggaamlik. In Christus, wat hoof oor elke heerskappy en mag is, is julle met die volheid van God vervul.
in hom is julle ook besny. Nie met die besnydenis deur mense hande nie, maar deur die besnydenis van Christus, waardeur julle sondige bestaan weggeneem is. Omdat julle in die doop saam met Christus begrawe is, is julle ook saam met hom opgewek deur die geloof in die krag van God, wat Christus hom uit die dood opgewek het. Ja, toe julle dood was as gevolg van julle oortredings en julle sondige aard nog nie weggesny was nie, het hy julle saam met hom lewend gemaak, deurdat hy al ons oortredings vergewe het. Ons kan kies of kon vra, die Here ons skuld gedra. Hy het die skuld bewys met sy aanklagte teen ons uitgewis en dit blywend weggeneem, toe hy dit aan die kruis vasgespijker het. Nadat hy hierdeur die gesagvoerders en maghebbers ontwapen het, het hy hulle in openbaar tot skande gemaak, toe hy hulle in sy triomftog meegevoer het. Ons is vanoggend bevoorreg om, terwyl ons herinner word daaraan, dat die doop die teken en seël daarvan is, dat ons God se kinders is, ook 'n babietjie te kan doop. Jy sal sien, daar is 'n fotoetjie van Alice. Dit was my die mooiste foto, so tekenend van waar ma en pa vashou, van hoe ons in God se hande is en hoe God ons ook vashou. Ek gaan vir ons saam lees oor wat die doop beteken. Ons word gedoop omdat die Here God 'n verbond van genade met ons en ons kinders sluit. Reeds vir Abraham, die vader van alle gelowiges, het die Here gesê, ek bring 'n verbond tot stand tussen my en jou, en jou nageslag en al hulle geslagte. Dit is 'n blywende verbond. Ek sal jou God wees en ook die God van jou nageslag. By die doop bevestig God dat ons en ons kinders by hierdie verbond ingesluit is. Ons en ons kinders word verseker dat God ook ons God is. Dit beteken dat God die ouer is wat ons liefhet en ons vir ons sorg. Dat Jesus Christus ons verlosser is en dat ons sonde deur sy dood afgewas is en dat die Heilige Gees in ons woon en van ons nuwe mense maak en ons lei. Geen mens kan hierdie gawes van God verdien nie, want ons sonde waarmee ons gebore word veroorsaak dat ons die dood verdien. Jesus het egter die straf vir ons sonde op hom geneem en aan die kruis in ons plek gesterf. Daarom skenk God nou die ewige lewe aan ons. Ons kinders is hierby ingesluit, al verstaan hulle nog niks daarvan nie. Die betekenis van die doop kan maklik verkeerd verstaan word. Dit is nie 'n mooi gewoonte wat ons nou maar net onderhou ter wille van die oumas en die ouma grootjies nie. Is ook nie 'n bygelowige handeling waarmee ons teen gevaar en ongeluk beskerm word nie. Dis ook nie 'n geleentheid waar ons kinders hulle name kry nie. Alice het al lankal haar naam. Dit gaan in die eerste plek in die doop oor God, wat hom aan ons en ons kinders verbind en sê, hierdie kind is my kind, dit sy behoort aan my. Ek het haar ongelooflik lief. Ek wil julle as ouers nooi om vorentoe te kom, Piet en Anoushka. En dan kan Alice sommer ook ingebring word. Ek hoop ouma hoor my in die, ja, sy sal hoor, ja, ons het TV, sy behoort te hoor. Ja, daar gaan die deur oop. Julle kan ontspan. Julle het gehoor waaroor die doop gaan. Daarom vra ek dat julle op die volgende drie vrae sal antwoord.
bely julle dat hoewel ons kinders as sondaars in die wêreld gekom het en daarom onder die oordeel van God staan, hulle nogtans in Christus aan God behoort en as lidmate van sy gemeente gedoop moet word. Aanvaar julle die Bybel as die woord van God en aanvaar julle die leer van die kerk soos die belydenisskrifte dit verwoord as die ware en volkomme leer van die verlossing. En ten laaste beloof julle om vir klein Alies in die leer na die beste van julle vermoë te onderrig en ook te laat onderrig. Julle kan nou maar nader staan hier na die doopvont. Ons warm water ingegooi, so wil net seker maak dit is nie te warm nie. Gaan jy na my toe kom? Alice Steinberg, ek doop jou in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die voorreg om getuies te wees van u groot genade, Here. Dat u vir Alice kom sê, jy is my kind. Ek het jou lief en niks en niemand kan jou uit my hand ruk nie. Here, ek wil spesifiek bid vir Anoushka en Pieter, Here, en die groot maak van Alice. Geef hulle die wysheid, geef hulle van u oorvloedige liefde, Here. Van u genade, dat hulle sal weet wanneer om wat te doen, en dat sy in hulle iets van u liefde sal beleef. Dankie dat u genade oor ons as ouers so groot is. Ons weet ons kry dit nie altyd reg nie, maar dankie dat u ons vergewe ook vir die kere, wanneer ons dit nie reg kry nie, Here, en in die donker strompel. Dankie vir u genade, wat ook vir ons gekies het as u kinders. Amen. Nee, staan net so, waarin gaan julle? Nee. Wys, hou maar net gou op, dat almal net gou die nuutste gemeentelid kan verwelkom. Sê mooi welkom vir Alice Steinberg. As ons gaan as lied sing Child of Promise. Kom ons staan terwyl ons hierdie mooi dooplied saam sing. Die Heilige Gees woon klaar in haar en die kers in bo van God se vlam wat in haar hart brand
Die Mesaam is 'n brief van doopouers, is net 'n boekie wat die doop verduidelik, as jy later weer daarna wil kyk, 'n doopseël en 'n Bybel. Baie geluk. Jy kan maar doodblaas, ja. Vir die gaste, ons gee vir elke baba 'n doopkers, want hulle kan niks van hulle doop onthou nie. So elke jaar op hulle doopviering, nooi ons die ouers om dan weer die kers aan te steek en vir hulle die storie te vertel van hulle doop en die foto's te wys en die video's te wys. En net vir hulle te herinner dat hulle aan God behoort. Ons gaan nou die Onse Vader gebed saam bid, maar want ons teks gaan oor die Onse Vader, alhoewel Lukas se weergawe daarvan. Maar ek gaan dit nou sommer die kinders is nou sommer die kindertyd te gelyke tyd. So ek wil al die kinders vorentoe nooi. Waar is al ons kinders? Gaste se kinders, julle kan ook maar kom, regtig. Alle kids is welkom. Oké, okay, jylle kan rustig net hier so sit. Alexis. You can't high five everybody. Oké, okay, ek wil jylle moet so draai, dat jylle gaan op die skerm kyk. Ek gaan vir jylle, ons gaan nie Onse Vader leer, want ek weet my kids ken nog nie die Onse Vader nie. So ons gaan nie Onse Vader saam leer met handbewegings. En ek gaan vir jylle as ouergarde wat nou nie hiervoor sit nie, nooi om dit saam te doen, want ek weet een klomp van julle ken ook nie die Onse Vader uit julle koppe uit nie, so it's all good. Dus ek gaan dit eers in Engels doen, en dan sal ek dit in Afrikaans doen, so klein bietjie aangepas. Kom ons kyk gauw, dit is definitief Irish. Hi everybody, I want to lead you in the Lord's Prayer with actions, so just copy the movements that I do as we pray. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, for ever and ever. Amen. Okay, so ek gaan julle nou nooi om dit saam te doen. Ons gaan dit so reël vir reël doen. Julle kan staan hier voor, laat julle vir die groot mense kan wys. Oké, okay, ek gaan dit so klein bietjie anders doen, om dit net bietjie makliker te maak. So kyk gou vir my. Ons Vader, wat in die hemel is, laat u naam, ons maak so naambordjie bo, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom af aarde toe, laat u wil geskied, stoot julle hande vorentoe uit, soos in die hemel, wys net so op, so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse, so bakhande, iemand wat brood ontvang, ons daaglikse brood, en vergewe ons ons skulde, en aan die ander hand, soos ons ook die vergewe wat teenoor ons skuldig staan, en laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die koninkryk, kroon, die krag, sterk en die heerlikheid, oop arms, tot in alle ewigheid, 'n groot sirkel. Amen. Hande. Gaan ons dit saam bid? Kom ons draai om, dan kan ons vir die bord kyk. Vat dit gou terug na die begin toe, en dan wil ek almal nooi om te staan en saam met ons die Onse Vader met bewegings te bid.
Okay, kan julle se klomp so klein bietjie agtertoe staan daarvoor? Staan net so klein bietjie agtertoe dat die klomp wat agter staan ook kan sien wat op die bord aangaan. Okay. Kom ons bid dit hardop saam. Kom ons kyk of julle die woorde kan onthou. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied soos in die hemel, so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons skulde soos ons ook hulle vergewe wat teenoor ons skuldig staan. En laat kom ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Gaan julle dit onthou? Ek kan maar sit, dankie. Hier is vir julle elkeen, vat van een van elke kaartjie vir julle. Dit is die Onse Vader op kaartjies, dan kan julle dit in julle Bybel sit. Ek sien daar's 'n paar ekstra kaartjies, so iemand het iewers nie die regte kaartjies gevat nie. Hulle kan na die tyd kom regmaak. Ons skriflesing kom vanoggend uit Lukas 11 uit. En ons gaan lees vanaf vers 1 tot 13. En ek wil julle nooi om so okay, daar's ek ewe skielik. Wow. Lukas 11 vers 1 tot 13 en ek wil julle nooi om bietjie te luister as ons die gebed lees oor hoe verskil dit van die gewone Onse Vader wat ons gewoond is om te bid. Jesus was ergens op 'n plek besig om te bid. Toe hy klaar was, sê een van sy disippels vir hom, Here, leer ons bid, soos Johannes ook sy volgelinge geleer het. En hy sê vir hulle, wanneer julle bid sê, Vader,
Laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Gee ons elke dag ons daaglikse brood en vergeef ons ons sondes, want ons vergeef ook elkeen wat teenoor ons oortree. En laat ons nie in versoeking kom nie. Verder sê hy vir hulle, sê nou een van julle het 'n vriend, en jy gaan in die middel van die nag na hom toe en vra, vriend, leen my 3 brode, want 'n vriend van my wat op reis is, het by my aangekom, en ek het niks om vir hom voor te sit nie. En die ander antwoord van binne af, moet my nie lastig val nie, die deur is al gesluit, en ek en my kinders is al in die bed. Ek kan nie opstaan om dit vir jou te gee nie. Ek sê vir julle, al sal hy nie opstaan en dit vir hom gee omdat hy sy vriend is nie, sal hy tog opstaan en hom alles gee wat hy nodig het, omdat hy hom nie skaam om aan te hou vra nie. Ek sê vir julle, vra en vir julle sal gegee word, soek en julle sal kry, klop en vir julle sal oopgemaak word. Elkeen wat vra, ontvang, en elkeen wat soek, kry, en vir elkeen wat klop, sal oopgemaak word. Is daar 'n pa onder julle, wat as sy seun vir hom 'n vis vra, vir hom 'n slang sal gee in plaas van die vis? Of as hy 'n eier vra, vir hom 'n skerpioen sal gee? As julle wat sleg is, dan weet, om vir julle kinders goeie dinge te gee, die Vader in die hemel nog baie meer, hy sal die Heilige Gees gee, vir die wat vra. Ons lees tot sover. Ja, maar ek het so 'n bietjie van 'n loopneus vanoggend. Lukas, meer as enige van die ander evangelieskrywers, beklemtoon die belangrikheid van gebed in Jesus se lewe en in sy bediening. Ons lees hier van die begin af by Lukas 3:21 lees ons dat hy bid by sy doop. Ons lees dit noodwendig by die ander evangeliste nie. In hoofstuk 5:16 lees ons hy het gereeld teruggetrek na afgeleë plekke en gebid. 6:12, die berg het hy die nag deurgebring en gebed. 9:18, Jesus alleen gebid met net sy disippels. 9:28, hy sien die berg op om te gaan bid. In hoofstuk 10 bring hy lof aan die Vader met die terugkeer van die 72 in gebed. In 11 het ons nou die Onse Vader gebed. In 22 lees ons dat hy in Getsemane bid en dan in 23 lees ons dat Jesus ook aan die kruis bid. Ek het nou redelik al uitgewys dat daar duidelik 2 weergawe van die Onse Vader gebed is. Die meer bekende Matteus 6 en dan die een wat ons nou net hier in Lukas 12 gelees het. Die Matteus 1 is die langer een en is die een wat ons nou gewoonlik bid. Matteus het aan Jode geskryf. En daarom is sy gebed ook geskoei op die Joodse gebed. In vorm en struktuur, maar ook hier en daar in inhoud. Daar is frases wat baie dieselfde is as die Amida en die Shimonai Esre gebede van die Jode. Daar is bijvoorbeeld spesifiek 2 reëls. Daai laat die naam geheilig word, kry ons in die 3de Amida seën. U is heilig en u naam is heilig. Julle hoor die ooreenkoms. Ons sal die naam op aarde heilig, soos wat dit in die hemel geheilig word. En dan die reël vergeef ons ons skulde, vergelyk met die 4de Amida seën. Ons Vader, ons koning, vergewe en gee ons kwytskelding van al ons sonde. So, dit is duidelike ooreenkomste, dit is nie 'n nuwe gebed nie, dit is 'n Joodse gebed, of dele uit 'n Joodse gebed wat Jesus gevat het en verpak het hierso in 'n nuwe gebed in. Lukas het aan nie-Jode geskryf. So alhoewel sy gebed ook hierdie Joods op die Joodse gebede geskoei is, is dit 'n baie meer aardse gebed. Julle sal hoor, Matteus se gebed is tipies Matteus meer eskatologies. En dit pas ook binne die bergrede, so dis vir 'n rede waar dit is. Matteus speel met die hele idee van hemel en aarde, terwyl dit glad nie in Lukas voorkom nie. Ons lees nooit die woord hemel in Lukas nie. Lukas het ook nie verlossing van die bose nie. Lukas fokus meer op die aardse behoeftes van brood vir elke dag en vergifnis. Beide dinge wat nodig is binne 'n gemeenskap van gelowiges. Hierdie fokus word baie versterk deur daai laaste deel, daai vers 5-13, wat weer glad nie in Matteus voorkom nie. Lukas fokus baie sterk op die hele ouer-kind verhouding. God
as vader is nie 'n baie sterk Ou Testament konsep nie. Anders as wat ons dikwels dink. Jammer julle. God word baie selde as vader binne Joodse gebede aangespreek. Ek gaan nou maar met 'n lekker in die mond moet praat. Die gedeeltes wat wel praat oor 'n vader, hou verband met die verkiesing en die aanneming van Israel. Oh, dis weer een van die hoesbuie. Dis echter iets wat sterk in die evangelies na vore kom, God se vaderskap. Spesifiek in Jesus se verhouding met God, word God 'n baie meer persoonlike God, en 'n God wat mens meer persoonlik kan ken. Lukas leer sy disippels om God te benader, soos 'n mens jou pa of jou ma dan sal benader, want het gaan oor die persoonlike ouer-kind verhouding. Nou, Lukas is nie, het 'n nie-Joodse gehoor, met ander woorde, hy het 'n Grieks-Romeinse gehoor, En hulle verstaan van paas was baie anders as die Joodse verstaan. Paas binne die Grieks-Romeinse kultuur was eintlik 'n bietjie despote. Hulle was totaal in beheer van hulle kinders en kleinkinders. So 'n pa kon besluit met die geboorte van 'n pasgebore baba, of daai baba in die gesin grootgemaak sou word, of die baba verkoop sou word, en of die baba doodgemaak sou word. Dis die mag wat 'n pa gehad het binne daai kultuur. Hierteenoor stel Lukas dan 'n pa bekend wat goed is. 'N pa wat ruimhartig is, wat liefdevol is, wat besorg is oor al sy kinders. Lukas verander sy gehoorse persepsie van vaderskap deur God aan te bied as die modelpa, die ouer wat omgee en wat verlossend werk ter wille van al sy kinders. Dis 'n verhouding wat op liefde gebaseer is, nie op vrees nie. Die God van Lukas is 'n persoonlike, intieme, heilige, betroubare God. Lukas brei uit hierop in die voorbeelde wat volg. Nivaan Sarah skryf, There is a common human heritage that is good. An attitude of spontaneity and naturalness characterized by propriety, decency and generosity. Dis nou oor God. Jesus invites his audience to compare earthly fathers with the heavenly father, maintaining that God, whose goodness far exceeds even that of those human fathers, who would never answer their children's requests with malice, can likewise be counted on never to give harmful gifts. Jesus stresses the superiority of God's fatherhood. God is die goeie God, die goeie pa, wat die goeie vir ons wil. Daarom kan ons met vrymoedigheid tot God bid, by God aanklop, na God toe gaan. En dan brei Lukas hiermee uit met die gelykenis van 'n man wat in die middel van die nag 'n gas kry en nie vir hom kos het nie. Nou gasvryheid, mense kan nou dink, regtig, ek meen, hoe kan iemand in die middel van die nag opeindig? Wie kan verwag dat daar iets gereed sal wees om te eet? Maar gasvryheid was by uitstek die eienskap van die Joodse kultuur waarop die meeste klem gelê is. Daarom gaan hy na sy buurman en hy klop sy buurman wakker en vra vir hom vir brood. Nou die buurman is redelik knorrig, want hy wil regtig nie 12 uur die nag opstaan nie. Maar dan lees ons, ek sê vir julle, selfs al staan hy nie op om dit vir hom te gee, omdat hy sy vriend is nie, sal hy toch opstaan en vir hom gee wat hy nodig het, omdat die man so onbeskaamd aanhou. Nou dit klink hier asof hy
opstaan omdat sy vriend bly nek en bly klop, wat bietjie van 'n lomp vertaling is. Die ou vertaling en die English Standard Version vertaal dit 'n klein bietjie beter. Hoor gou die verskil. En ek sê vir julle, al sou hy ook nie opstaan en vir hom gee omdat hy sy vriend is nie, sal hy tog ter wille van sy onbeskaamdheid opstaan en hom gee soveel as hy nodig het. I tell you, though we will not get up and give him anything because he is his friend, yet because of his impudence he will rise and give him whatever he needs. So dit gaan nie oor die onbeskaamd aanhou nie. Daai aanhou is 'n insetsel daar. Dit gaan nie daaroor dat hy die audacity het om te vra, om oop en eerlik en reguit te sê, maar ek het dit nodig. Die vrymoedigheid het om te vra, onbeskaamd te vra. Jesus' parables implies that if it is so among friends with their mixed motives and self-interest, how much more so with God, who wants to give us what is good and life-giving and who is invested in keeping God's name holy. As ons vriende vir ons sal gee wat ons nodig het, hoeveel te meer God. En dan die bekende vers, vra en vir julle sal gegee word, soek en julle sal vind, klop en vir julle sal oopgemaak word. Regtig. Is dit jou ervaring? Dat as jy vra, dan kry jy, as jy soek, vind jy, as jy klop, word daar oopgemaak. Elkeen wat vra ontvang, elkeen wat soek vind, elkeen wat klop voor word oopgemaak. Of ten minste as ons God lank genoeg nek, dan sal God ingee en ons gee waarvoor ons vra. Is dit jou ervaring? David Luce skryf, "Prayer is not only at the heart of the Christian life, it's also at the heart of a lot of Christian frustration, misunderstanding and even pain." Ek het al baie gevra en nie gekry nie. Ek het al dikwels gesoek en nie gevind nie. Ek het al vriende op 13-jarige ouderdom, 19-jarige ouderdom, 20-jarige ouderdom verloor. Ten spyte van baie opregte gebede. Ek het al te veel babas en jong mense begrawe. Te veel mense wat voor hulle tyd oorlede is. Ek weet van vele gebede vir siek mense in hierdie gemeente en die mense is steeds oorlede. Ten spyte van gebede lees ons steeds elke dag van hongersnood, van oorlog, van siektes, van tragedies, van seerkry, van swaarkry. As God dan 'n liefdevolle omgee ouer is, wat net dit wat goed is en lewegewend is vir ons wil gee, hoekom word soveel gebede nie beantwoord nie? En ek weet daar is antwoorde. Mense gee graag antwoorde. Nie almal van hulle ewe Bybels nie. Die een is, God antwoord altyd, maar soms sê God nee. En sekerlik, daar is tye wat dit die geval is. Daar is tye dat ons nie met wysheid vra nie, en God as die liefdevolle ouer sê vir ons nee. Maar hierdie antwoord kan tog nie in alle gevalle van toepassing gemaak word nie. God se wil sê tog duidelik dat God wil hê almal moet genoeg hê en dat daar moet vrede wees. Jesus leer ons om te bid vir ons daaglikse brood en dat God se koninkryk sal kom. En tog is daar miljoene mense wat honger ly en oorlog en geweld woed voort. 'N Ander antwoord wat mense dikwels kry is om alles gebeur vir 'n rede. Met ander woorde, God het 'n groter doel met alles wat gebeur. Maak nie saak hoe goed of hoe sleg dit is nie. Dis alles deel van God se groter plan om een of ander goed te laat gebeur. Maar dit kan tog sekerlik nie wees nie. Want dan beteken dit dat alle bose dade, soos geweld en verkrachting en mishandeling en hongersnood en moord, alles die wil van God is. Elizabeth Johnson skryf, "We dare not call the tragic results of our own sin and rebellion God's will." Natuurlik glo ons dat God iets goeds uit iets slegs kan laat kom. Dis immers ons hoop in die hart van die Christelike geloof, dat
in Jesus se dood en opstanding, dat Jesus selfs uit, dat God selfs uit Jesus se dood 'n opstanding kon laat kom. Dat Jesus, dat God uit enigiets wat sleg is, kan God lewe en iets goeds laat kom. Maar dit verskil hemelsbreed daarvan om te sê, dat alles sleg en boos wat gebeur God se wil is. Om te sê God kan goed daaruit laat kom, ja, maar is dit God se wil in die eerste plek? Ek dink nie so nie. Wat kan ons dan sê oor gebede wat nie beantwoord word nie? En hier moet ons versigtig wees om meer te sê as wat ons weet. Ons kan egter bevestig wat die Bybel ons leer. En wat is dit? Die Bybel leer ons God is almagtig. Maar ek het 'n kollega gehad wat gesê het, dit beteken nie God is almag wat in die wêreld aan die werk is nie. Elizabeth Johnson skryf ook, "We can however affirm what scripture tells us, that God is all-powerful, yet God is not the only power in the world. There are other powers at work, the powers of Satan and his demons, the power of evil and death, often manifested in human sin. Although God has won the ultimate victory over these powers through the death and resurrection of Jesus, the battle still rages on. Consequently, God will, can be, and often is thwarted." Daar is verskillende magte in die wêreld aan die werk. Daar is die mag van die bose, daar is die mag van mense en ons keuses, daar is die mag van die natuur. En hoewel ons glo dat God al die sleg oorwin het en sonde is oorwin en die bose is oorwin, glo ons ook God se koninkryk is aan die kom nog. Wag ons nog met afwagting dat Christus weer sal kom en God se koninkryk in sy volheid sal aanbreek. Hoekom bid ons dan? As God se wil nie altyd geskied nie en as al ons gebede nie altyd beantwoord word nie. Hoekom, why do we bother to pray? As God se wil nie altyd kan geskied nie. Want Jesus nooi ons in 'n verhouding met die lewende God in. Met die God wat vir ons lewe wil gee. In 'n verhouding met die God en sê so mooi in Engels, who continues to work tirelessly for our redemption and that of all creation. Met die God wat besig is om hierdie wêreld nuut te maak in ons en ook deur ons. Die belangrikste element van enige verhouding is kommunikasie. Sonder kommunikasie is daar nie 'n verhouding nie. Daarom bid ons. Want ons staan in 'n verhouding met die liefdevolle God, die liefdevolle Ouer. Daarom lê Lukas soveel klem op die feit dat God 'n goeie vader, 'n goeie ouer is. Elizabeth Johnson skryf, "We dare to be shameless in our prayers, to keep bringing our needs and hopes to our Heavenly Father, because Jesus tells us to do so, trusting in God's loving purpose for us. Not everything that happens is God's will, but we can affirm with St. Paul, in all things, God works for good, for those who love God, who are called according to God's purpose." David Luce skryf treffend, dat ons dikwels praat oor die mechanics van gebed, op die hoe en die wanneer en die hoekom. Jesus fokus egter in hierdie gedeelte op 'n ander vraag, naamlik die wie. In hierdie gedeelte nooi Jesus ons om deur gebed in 'n verhouding met God te staan. En nooi Jesus ons om soos jong kindertjies skaamteloos met vertroue na God toe te gaan. Die God, weet ons lees, se naam eintlik te heilig is om uit te spreek, wie se aangesig te verskriklik is om te beskou. Dis hoe ons God herken in die Ou Testament. En dan leer ons hier 'n God ken, na wie toe ons kan gaan, op wie se skoot ons kan gaan klouter. Want God is ons Pa. Lukas nooi ons om al ons behoeftes aan God bekend te maak. Aan die einde van Lukas, aan die kruis, bid Jesus nog steeds vir God se wil. We are invited to make all of our needs, wants, hurts, hopes and desires known to God, while at other places in scripture we are told that God knows our needs without being asked. We are invited to make them known, to speak them into existence in the confidence that whatever may happen, this relationship can bear hearing these things
and may actually even depend upon hearing them. Ons bid, want ons verhouding met God het nodig. Dit versterk ons verhouding met God, dit vestig ons verhouding met God. Dit bring ons nader aan God, deurdat ons vir God sê wat ons nodig het. Terwyl ons weet, dat God almagtig is, maar daar is ander magte ook aan die werk, en God se wil geskied nie altyd nie. Maar ons bly bid, want God is ons ouer. Ek sluit af met Michael W. Smith se weergawe van die Onse Vader gebed, As It Is In Heaven. Ek wil nooi, julle kan julle oë toemaak en net luister ook na die gebed. Die woorde is daar, het sien noodwendig in die volgorde nie, maar dit sê Engelse Onse Vader gebed.
God het van die begin af mense geroep en in diens gestel om sy koninkryk uit te bou. Net so het Jesus ook mense geroep om sy werk op aarde voort te sit. Sy woorde aan die disippels, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook, bevestig dit. Diegene wat God roep, is gawes aan die gemeente. Hulle taak is om die gemeente toe te rus vir hulle dienswerk en vir die opbou van die liggaam van Christus. So kan elke gelowige sy of haar funksie in die gemeente in die liggaam vervul. Die kerkraad het deur aankondiging bekend gemaak wie tot kerkraad verkies is. Aangesien daar geen wettige beswaar ingebring is nie, aanvaar die kerkraad die goedkeuring van die gemeente en gaan ons nou voortgaan by die bevestiging. So ek wil graag die volgende mense vorentoe roep. Leanne Hugo vir eredienste, Hester Spies vir lering, Antoinette Maree vir kleingroepe, Duanay Mostert vir jong volwassenes, Rita Swart vir sorg, Hentie Swart vir gasvryheid, Louise Kumbi vir netwerk, Mersha Willemse vir multikulturele bediening en Gustav Augustijn vir gesinne. En ek hoop ek het nou allemaal geroep. Omdat ons nou vir hele tydjie, ek net doof van so 'n bietjie skuif, besig was met 'n onderskeidingsproses, het ons nou vir baie lank eintlik met so 'n bietjie van 'n skeleton kerkraad gewerk. So julle sal sien, hier's nou 'n klomp nuwe kerkraadslede. En daar is waarskynlik nog so 2 of 3 wat later die jaar ook nog gaan bykom. So dis hoekom ons nou so 'n groot groep het vanoggend. Dankie, ek is diep dankbaar dat julle almal aanvaar het. Die Here het elke gelowige as profeet, priester en koning geself met die doel om in alledaagse lewe, maar ook in die gemeente, tot eer van God en tot diens van God se koninkryk te leef. Om hierdie rede was daar nog altyd vir elke gelowige geleentheid om met hulle gawes betrokke te wees in die gemeente. Deur julle verkiesing as kerkraadslede, gee God aan julle geleentheid om julle liefde vir hom konkreet uit te leef binne die gemeente. In die proses glo ons sal julle verder geestelik groei en sal God ook julle talente en julle gawes versterk. Julle is verkies as ambtenaars van die gemeente en moet dus op 'n baie besonderse manier leiding neem in die gemeente. Dis 'n groot verantwoordelikheid wat julle op julle neem. Uit die Bybel is dit duidelik dat 'n ambtenaar bekend moet wees as iemand met 'n lewende geloof wat te alle tye betroubaar is. Julle hele lewe moet hiervan getuig. Julle moet ywerig en voorbeeldig meewerk aan die uitbreiding van God se koninkryk. Julle moet ook bereid wees om voortdurend verder toegerus te word, sodat julle die werk waartoe julle geroep is, na die beste van julle vermoë en tot eer van God kan doen. As gemeente beloof ons om julle met respek te behandel en julle ons samewerking te gee. Ons onderneem ook om julle in die gebed aan die Here op te dra en sien met verwagting uit hoe God se beloftes in julle lewens waar word. Julle het gehoor dat ek namens julle beloftes maak, maar met die verkiesing van kerkraad sê die gemeente, dis die mense wat ons sê moet voorvat, maar ons gee ons samewerking en ons sê ons sal help om hulle hande sterk te maak. Ek wil vra dat julle op die volgende vrae opreg sal antwoord. Ek gaan 4 vrae vra en dan gaan ek julle sommer so van Gustav af hierdie kant toe antwoord. Is jy daarvan oortuig dat God self jou deur sy gemeente tot hierdie besondere diens geroep het? Aanvaar jy die Ou en Nuwe Testament as die enigste onfeilbare woord van God en as die volkome leer van die verlossing en verwerp jy alle leringe wat daarmee in stryd is? Beloof jy om jou ampt volgens hierdie leer getrou te vervul? Aanvaar jy dat jou medegelowiges die verantwoordelikheid het om jou te help om op die regte pad te bly? Wat is julle antwoord? Dan wil ek julle amptelik welkom heet as kerkraadslede van NG Kerk Brackenfell. Ek wil vra dat die huidige kerkraad, sal asseblief sal vorentoe kom saam met kollega Johan. Johan gaan 'n gebed vir hulle doen, maar ek wil vra dat die res van julle vir hulle die hande kom oplê, terwyl ons vir hulle gebed doen. Julle kan sommer so agter hulle staan en dalk net so
so op skouers aan sit. Môre broer en suster, kom ons bid saam. Here, wat 'n voorreg vir ons om mense te kan wees met ons persoonlikhede en met ons gawes, met ons vrese, met goed waaroor ons opgewonde raak. Maar dat binne hierdie veelkleurigheid ons almal aan mekaar gebind is as kinders van die Here. En dat U vir ons met ons verskillende gawes en ons menswees en ons persoonlikhede roep om ook verantwoordelikheid te neem vir die liggaam van Christus. Om verantwoordelikheid te neem vir 'n gemeente. Om saam te dink, saam te bid, saam voor te loop, saam aan te moedig, sodat ons 'n gemeenskap kan dien met die liefde van God vir die wêreld. Dankie dat daar mense is ook in ons gemeente wat beskikbaar is en bereid is om hierdie pad saam te loop en voor te loop. En dankie dat ons dan nou vir mekaar kan bid. Dat ons as gemeente vir hulle kan bid en dat ons bowe alles vir U kan vra om vir ons toe te rus, om vir ons te lei en om vir ons te verseker dat ons nie hoef te wonder oor onsself nie. Dat ons nie hoef te dink ons weet te min of ons nie goed genoeg nie. Maar dat ons kan verseker wees dat U die Gees vir ons verlei. Dankie dat U Brackenfell liefhet, die wêreld liefhet en dat U vir ons nou gebruik om U liefde vir hierdie wêreld te kom demonstreer deur gemeente te wees. Seën elke nuwe lid. Dankie vir die mense wat voor hulle diens gedoen het en hulle bydrae gelewer het om van ons gemeente 'n plek te maak waar mense kan tuiskom. Ons vra dit dan ook vir ons as 'n nuwe span. Ons vra Here dat U wat weet hoe lyk die uitdagings van die wêreld, hoe dinge verander, hoe ons altyd nuwe oplossings moet soek en hoe ons altyd besig moet wees om op 'n vars manier kerk te kan wees, dat U vir ons daarvoor sal toerus. In Christus se naam bid ons dit. Amen. Amen. Terwyl hulle so staan daarso is die volle kerkraad vir 2022. Ek sal hierdie prentjie wel op die groep ook uitstuur dat almal kan weet wie pas waarin. En dan kontak hulle. Kontak hulle en sê yes like it. Ek is opgewonde hieroor. Ek wil daar betrokke raak. Ek wil hier betrokke raak. Kom ons as gemeente staan en dan sing ons vir hulle die seënbede toe wat ons in die psalms kry. Daar het die seën op hulle daal. Lied 304. Ek gaan vra dat vers 1 en 2 julle kan saam sing, maar by vers 3 julle stil bly en net ontvang die seën wat die gemeente julle toesing. Kom ons staan en ons seën hulle met hierdie lied.
baie geluk. Ek gaan nie nou elkeen van julle geluk wens nie. So julle hoor, ek is 'n bietjie siekerig, so hou my afstand. Baie geluk. Dis lekker om julle deel van die span te hê. Iewers gaan ons nog 'n groot kuier hê. En julle moet asseblief hulle gesigte kyk en gaan soos ek sê, bied jou hulp aan met elkeen se portefeulje. Dankie. Julle kan maar gaan sit. Die ou kerkraad tree nie af nie. Die wat hier was, hulle gaan allemaal aan ten minste nog tot die einde van die jaar toe. Alhoewel daar 'n paar is wat baie graag wil begin klaarmaak, blykbaar. Ons is 'n bietjie oor ons tyd, so ek gaan nie vir julle lank besig hou met die aankondigings nie. Ek het net die een wat ek, al twee wat ek wil uitlig. Die een is dat ons nou die Amazing Race hierna het. En dan die ander een is, moet julle onthou van ons feesnaweek, 2 tot 4 September. En vir ons feesete 2 September het ons 'n curry afvalpot en 'n waterblommetjie breediepot. So kry asseblief julle kaartjies daarvoor vroegtydig en begin so lank, julle sal sien in die aankondigings is daar wel wat julle geskenk en waar jy kan betrokke raak en waar ons hulp nodig het en al daai tipe goed. So ek wil net hierdie vir nou uitlig. En dan wil ek julle nooi om te staan vir ons slotlied. Ons sluit af met die Onse Vader, lied 266. Ons Vader wat woon in die hemel, geheilig sy naam, laat die ryk kom, die wil geskied, soos ontvang die seën van die Here, die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap in en met die Heilige Gees is elke dag by elkeen van ons. Amen.